Nou kom dit so dat jy kom nou in 'n ander plek en jy sien mos nou 'n klomp goedjies aan die plek, man, en nou is kyk, hy Jenny van die blok van hy plek nou, wat nou die plek se eie Jenny van die blok is. Sy lyk nou vir jou soos 'n Katy Perry, man, of soos 'n Mariah Carey of iets, man. En jy is nou sommer nog gefokus op haar. En nou kom dit so dat jy nou 'n bietjie gesels met haar en ja, man, en sy voel ook nou 'n bietjie, sy voel ook nou 'n bietjie lekker en sy voel 'n bietjie special, man. Hy is mos maar nou eintlik 'n doel, man. Ek nou nie meer vandag en vandag sê jy die klein bietjie sleg geraak en nog altyd lief vir jou en so, maar hy is nie die punt nie. Dan kom kry jy vir jou. Die manne begin kyk jou snaaks aan. Like, my bro, waarmee is hy besig? Maar sy is mos nou nie van die plekkie en sy ken nie van haar nie. Ken eintlik niks van haar nie, maar volgens jou is dit mos nou 'n mooi dame, man. Maar my bro, wanneer sy nou by mekaar raak met die klimet en jy kom meet mos nou eintlik wat die manne se kykke eintlik vir jou gesê het. Dan kan jy sommer sien, man. Kyk hier, die klas klimet. Die klas klim met sy golfbal deur 'n 15 mil houspyp. En dan kan jy maar nou sommer vir jouself besluit wat jy nou wil maak van hy storie en met hy storie en so. So ja, man, is baie belangrik om eers vriende te maak met die manne van 'n ander plek. Soos baie as jy by die Zolo kom, man. Vat eers die manne se hande voor jy na die girls toe gaan, van hy manne kan nog vir jou sê, my broer, nee, jy ken nie haar nie, haar nie, haar nie, die. Okay, ander man gaan mos ook nog nie vir jou sê, jy kan maar haar nie, en nou wil hy eintlik vir haar nie. Want dit kom so dat dit so kom dat daai broer smaak hy girl en nou kom sy vanaand daar en sy chase hy girl. Hy brand jou liggaam. Hy brand jou liggaam, die manne smeer vir jou uit met rooi lavendel. En jy dink die man praat van hom is drup. Is weg. Die goed gebeur, man, die goed gebeur.